Hartlik goeiemôre liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. Ek is Dominee Adriaan Swart en ons is tans besig met ons reeks wat handel oor die wapenrusting van God. En vanmôre is ons by deel 2, die gordel van die waarheid. Ons skriflesing kom uit Efesiërs hoofstuk 6 en ons lees vers 14. Staan dan vas, julle lendene met die waarheid omgord. Ons leef in 'n wêreld waarin dit al hoe moeiliker word om te weet wat waar is. Mense sê, dit is jou waarheid, of solank dit vir jou reg voel, is dit reg. Maar die Bybel leer ons heeltemal iets anders. Waarheid, geliefdes, verander nie, omdat mense se opinies verander nie. God is waarheid, en sy woord is die waarheid, sê Johannes 17 vers 17. Wanneer Paulus die wapenrusting van God beskryf, begin hy met die gordel van die waarheid. En dit is nie toevallig nie. Die Romeinse soldaat se gordel het sy klere vasgehou en gehelp dat die res van sy uitrusting op sy plek bly. Sonder die gordel sou hy nie gereed wees vir die geveg nie. Net so kan 'n Christen nie staande bly sonder die waarheid van God nie. Ons staan vandag stil by 3 hoofpunte vanuit hierdie teks. En ons eerste punt is die volgende. Satan probeer jou met leuns mislei. Jesus sê van die duiwel, hy is 'n leienaar en die vader daarvan. In Johannes 8 vers 44. Een van Satan se oudste wapens is die leuen. Dit is presies wat hy in die tuin van Eden gedoen het. Hy het vir Eva gevra, is dit so dat God gesê het? Hy het twyfel gesaai oor God se woord. En hy doen vandag nog dieselfde. Hy fluister gedagtes soos, God gee nie regtig vir jou om nie. Jy is te sondig vir God. Die Bybel is oudmodies. Almal doen dit. Hoe kan dit dan verkeerd wees? Jy hoef nie vir Jesus ernstig te volg nie. Die gevaar is dat 'n leuen wat jy lank genoeg hoor, later soos waarheid kan begin klink. Daarom moet ons nie ons geloof bou op wat die wêreld sê nie, wat sosiale media sê, of selfs wat ons gevoelens vir ons sê nie. Ons moet eerder vra, geliefdes, wat sê God? Ons tweede punt vandag. God se woord is die waarheid waaraan ek vashou. Jesus bid in Johannes 17 vers 17, heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. En hier kry ons vaste anker. God se woord is waarheid. Wanneer jou gevoelens sê dat God ver is, sê God se woord dat hy sy kinders nooit sal begewe of verlaat nie. Wanneer jy wonder of God jou ooit kan vergewe, wys die woord jou na Jesus Christus, wat aan die kruis vir sondaars gesterf het. Wanneer die wêreld sê dat daar baie paaie is na die hemel, sê Jesus, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Johannes 14 vers 6. Die waarheid is dus nie net 'n stel reëls of feite nie. Die waarheid bring ons uiteindelik by 'n persoon, Jesus Christus. Hy is die waarheid. Daarom trek jy die gordel van die waarheid aan, wanneer jy God se woord ken, glo en jou lewe daaraan onderwerp. Ons derde punt. Staan vas in die waarheid, ook wanneer dit moeilik is. Paulus sê, staan dan vas. Dit beteken dat daar oomblikke gaan wees, wanneer jy onder druk kom om kompromieë te maak. Jy gaan dalk alleen staan omdat jy glo wat die Bybel leer. Mense gaan jou dalk uitlag omdat jy Jesus volg.
Daar kan tye wees wanneer dit makliker lyk om stil te bly of om saam met al die ander mense te praat. Maar God roep jou om vas te staan. Nie arrogant nie, nie in jou eie krag nie, nie asof jy beter is as ander mense nie, maar nederig en getrou. Wanneer jy die waarheid praat, broeder en suster, doen dit in liefde. Wanneer jy verkeerd was, erken dit. Wanneer jy versoek word, vra, wat sê God se woord? En wanneer jy bang is om alleen te staan, onthou, jy staan nooit alleen nie. Christus is by jou. Elke dag is daar stemme wat jou aandag probeer kry. Die wêreld praat, ander mense praat, gevoelens praat. Die vyand fluister sy leuns. Maar bo al hierdie stemme staan die een stem van God se woord. Daarom sê Paulus, staan dan vas, julle lendene met die waarheid omgord. Trek elke dag die gordel van die waarheid aan. Ken die waarheid, glo die waarheid, leef die waarheid en bly naby aan Jesus Christus, want hy is die waarheid. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u woord wat die waarheid is. Dankie dat ons in hierdie dag vir u kan lewe vanuit u waarheid. Bewaar ons teen die leuns van die bose en die misleiding van hierdie wêreld. Help ons om u woord te ken, dit te glo en daarvolgens te leef. Laat ons elke dag vas staan in Jesus Christus, wat die weg, die waarheid en die lewe is. In Jesus se naam. Amen. Dankie vriende, 'n mooi dag.